Goeiedag. Baie welkom by nog 'n lesstudie van ons weekse lesstudie. Uh les nommer 6 en hierdie week waarom is dit nodig om die skrifte te interpreteer? En ons het nou te doen met deel 3. Ek hoop julle deel 1 en 2 sou lank geniet. Ehm um, deel 3 is vertaling en die interpretasie. Ehm um, vriende om net te begin skriftuurlesing, wil ek graag haal uit 2 Timoteus uh 2 vers 15 wat vir ons sê lê jou daarop toe om jou te beproef voor God te stel as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie wat die woord van die waarheid reg sny. Kom ons bid saam. Hemelse ja, Vader, lei ons asseblief deur hierdie lesstudie dat ons kinders van U mag weet wat die woord reg sny sodat wanneer ons self die woord verkondig en probeer verstaan en deel ken maak van ons lewe dat ons die ware boodskap sal hê die ware betekenis dit wat u bedoel het en die boodskap wat u weergee in die skrif dat ons daai ware boodskap van u kan ontvang deel ken maak van ons lewens en ander ook so kan leer en nie mislei nie. Ons dankie vir u teenwoordigheid in Jesus naam. Nou, amen. Goed, vriende. Uh om dan weer te begin, die Bybel, soos ons al reeds weet, uh, bestaan uit 66 boeke. Hy's geskryf oor 'n lang termyn, meer as 1000 1500 jaar. Maar hy bestaan uit 'n Ou en 'n Nuwe Testament. Nou jou Ou Testament, soos jy weet, is, is geskrywe, ehm um, of was geskrywe in Hebreëus en dan is daar gedeeltes Aramees. Maar jou Hebreëus uh is vandag 'n dooie taal. Niemand praat meer die Bybelse Hebreërs nie. Die moderne uh, Hebreëse taal um, is baie meer uh daar's meer lettervorme, daar's meer woordeskatting, uitsprake is anders. So die Bybelse Hebreërs is 'n dooie taal omdat hy nie vandag gebruik word nie. Al wat gebruik word is in die skrif self om die die skrifte lees en wanneer ons dan besig is met hermeneutix uh om dan dit terug te gaan na die Ou Skrif te kan lees en 'n beter verstand vir uh, verstand kan kry. Die Nuwe Testament is konnie Grieks en uh ja. Jy kry dan moderne Grieks ook wat baie meer breedvoerig en baie meer woorde ook is. So vriende, uh met dit dan 'n deel van interpretasie, Bybelinterpretasie. Die ander manier of die taal wat ons gebruik is uh om met 'n as ons het ook as jy in 'n CV vak moet vat by die Bybelskoool. Ons het dit gehad op Heidelberg. Ons het dit gehad vir die hele ehm um, twee twee semesters. Ehm um, Eerste semester inleiding en een semester ehm um, waar ons dan uh dieper gegaan het, al 'n uh, gedelf het uh um, maar hermeneutiek beteken die verduideliking en betekenis van die skrif. Nou, ek het my, my handboek uitgehaal net om vir julle 'n bonuspunt te gee uh, in verband met wat hoekom is hermeneutiek nodig? Onthou nou, hermeneutiek beteken die verduideliking en die betekenis van die skrif. Ander woorde interpretasie. Maar waarom is dit nodig? Punt nommer 1, die woord is 'n goddelike boek. Uh dit is dit verbind ons met die goddelike woord en met God self en die Skepper en dan ook natuurlik met mens. Tweede punt is dat die mense dit met die woord. Maar meer baie verstaan nie wiet of hulle ken dit nie of hulle leer dit nie. Die derde punt is alhoewel die Heilige Gees daar was en dit geïnspireer het het ons vandag insremend nodig en die kennis nodig om dit te interpreteer en ons kan ook die Heilige Gees vra om ons daarmee te lei want die Heilige Gees is vandag nog betrokke net soos wat hy was. Dan ehm um, vriende die vierpunt die Bybel ehm um, is 'n letterlike boek, is ook 'n historiese boek, um, maar dis ook 'n figuurlike boek vir alles as ons kyk na profetiese boeke. Ehm um, so vriende Langs ter dikort, ek en jy het so 'n bietjie wysheid nodig. Ek weet die skrif maak dit baie duidelik en ons het dit al keer op keer sê ons sê dit wees vandag is dat enige persoon, jonk en oud, kan die woord lees. Hy's 'n eenvoudige boek en deur die Heilige Gees kan enige een dit verstaan. Maar wanneer ons kom by diep Bybelstudie en ons net 'n klein bietjie agtergrond nodig of laat ek dit so sê, moet ons bietjie versigtig wees dat ons nie op dwaalleeringe maak of doleringe stig. So vriende, ons sien in die Nuwe Testament met Jesus. Um Jesus het met die disippels uh, gewerk het. Disippels gekies van hulle was vissermanne, van hulle was teksmande gewees. So was eenvoudige manne. Manne met gawes en en God het hulle gawes gegee ook. So hulle was gelei deur die Heilige Gees en maar nog steeds was interpretasie belangrik vir die dag omdat hulle moes werk met die Ou Testamentiese boeke. En ek het werk nou weer met die Ou Testamentiese boeke en die Nuwe Testament boeke en uh, ons is nou weer reeds 2000 jaar later wat ons dan die interpretasie moet maak. Waarvan die disippels as hulle die vroegste boeke moes ge gebruik gewy altyd. Ehm um, was dit 1500 jaar voor hulle tyd wat hulle dit, dan moet dan moet die interpretasie moet maak. En uh, die Ou Testament soos ons weet is dan tot laaste geskryf 400 jaar voor Christus, daar's die 400 jaar gaping dis nie profete en dan ehm dis nie geskrywe gedeeltes tot met die koms van Jesus by, as Messia. Maar vriende, wat uiters belangrik is vir ons, ons ken nie die oorspronklike taal nie. Ek meen ons het reeds bevestig Hebreë, daar is 'n doye taal. Alhoewel ons hom nou leer en en nie almal leer hebreus se taal nie en, en en ek moet vir julle sê ons het daar gehad vir hele jare nou het ons hebreus gestudeer en ons het die Grieks gestudeer en 'n uh, verskinner en dis interessant jy kry party ouens wat wat die groot gawe het hulle verstaan om somme in hebreus en in Grieks en hulle kan hom vlot lees vlot verstaan dan kry jy van ons wat net die hebreus verstaan en in sikkel met die Grieks dan kry jy weer van ons wat die Grieks maklik vind maar die Hebreërs uh, baie moeilik vind. Ek persoonlik nou weer uh voordat ek na die Elderveg toe was vir lank wou ek die, die oorspronklike taal leer ken. Ek wou die Hebreërs leer en uh, wel uiteraard toe ek nou altyd gedoen het, um, ek het Hebreërs bietjie moeilik gevind en die Grieks was nou weer vir my baie, baie maklik. Ek vergelyk hom met Engels. Hy's baie maklik. Um maar nou ander wie het geweet Grieks moeilik geskryf in Hebreërs maklik. So dan maar van persoon tot persoon, maar oor die algemeen die algemene leser ken nie die taal nie. En en dan kan jy interessant genoeg ons het um, ons het goeie instrumente vandag wat enige leser help. Ek bedoel u soortself het daai Kings James ehm um, vertaling met met die by, met die oorspronklike taal by dan het jy het mos nou jou kursus vir die kompieter nou jou dingetjie dan sit jy om daar <laughs> dat wys hy vir jou die die woord in in Afrikaans of Engels en dan wys hy vir jou die woord in Hebreëus of in Grieks en dan verduidelik jy die woord wat ons bietjie mis op daai instrument. Kyk dit help net natuurlik net om te kyk wat die woord se betekenis was of wat die woord was in die ou in die oorspronklike taal van Hebreëus of die Aramaeïk of jou Grieks. Ehm um, nou as jy dit direk vat en dit elke woord net neerskryf en hom vat soos hy 'n uh, sinnetjie dan sê jy dis jou eie direkte vertaling. As jy dit gaan deurvoer beuf vir die verse gaan die dak miskien wegkom. Wat dan is haar ander verse wat jy gaan kry? En dan gaan een en noem wat ek so rukkie terug gekry het en ek en ek verstaan jou ehm um, nuwe Israelitiese beweging uh gebruik hierdie nogal uh, baie sterk. Uh of van hulle wat hulle sê daai gedeelte waar Jesus waar aan die kruis was en waar hy nou sê Vader vergeef hulle wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle verklaar hom, hulle interpreteer hom en hulle vertaal hom vir die oorspronklike uh Grieks af as dan dan vind hulle en dan sê dit ehm um, Vader vergeef hulle nie want hulle weet wat hulle doen. So <laughs> ja, en dan natuurlik word daar gesê ja, maar die Bybelskrywers het dit verkeerd geskrywe en al die tipe goed. Ehm um, maar langs toe die kort liewe vriende, as jy dan nou alkal om vertaal en ons net so neerskryf is hulle reg. Maar waar hulle verkeerd is, hulle vergeet van elke taal het sy taal reëls. Ek weet Afrikaans het 'n taal reël, Engels het 'n taal leer. Jou jou Zulu het taal reëls. Uh jou as elke taal het taal reëls. Nou daar's byvoorbeeld in Engels uh kan jy byvoorbeeld sê uh I don't have bre hier. Uh, nee. uh Jo, ek probeer nou iets aan 'n voorbeeld, ek is bietjie ek is bietjie starig nou 'n voorbeeld, maar in die Afrikaans bijvoorbeeld is daar twee nius in 'n sin. In Engels is daar net een nou of jy weet daai tipe goed. So daar's daar, daar seker reëls. Maar as jy die die, die, die die Griekse reëls op daai skrif gaan uitvoer, dan gaan jy kom oor wat die translasie is en die translasie is dan reg. Want die translasie is wel dit sê uh as uh, waar Jesus wel sê faller uh, verkeer valle wat hulle weet nie wat hulle doen nie dis dan as jy in die woord, die Griekse woorde vat en om in die Griekse taal kundige oor vertaal jy moet feeslik versigtig wees as jy dan nie taalkundig is in die Hebreus ou Hebreë en in die ou Griek nie dan kan jy nie somenet dit oor, uh, gaan vertaling doen en sê ja God het gesê as 'n eenvoudige boek egter om nou vertaal nie nee dan moet jy om dit lees in jou eie taal en dan gaan jy hom baie beter en reg verstaan. Euh tensy jy uit daai kursus gaan volg en met inspirasie van God dat jy die gawe het om dit so te kan gebruik. Maar goed vriende, ek het nou lank uh, gepraat net as 'n inleiding uh oor oor 'n bietjie van die taal. Nou kom ons gaan dan gevlugtig net deur wat uiters belangrik is in hierdie dag se les vriende. Ons ken hier die oorspronklike taal nie, en dit is belangrik dan om die wat die gawes het 'n bietjie te vra daaroor. Ons kan die uh instrumente gebruik uh maar om die eie vertaling te maak gaan baie moeilik wees. Jy moet inderdaad dan die kursus gaan volg om die taal wys te word, soos jy Afrikaans ken, soos jy Engels ken uh ek ek vind dit moeilik want party mans wil nie eers die Engels vertaal nie maar nou wil hulle Hebreë vertaal in Hebreëse dooie taal soos ons bevestig het. Dit is 'n moeilike saak. Vriende moet dit nie waag nie. Uh jy tot baie misverstand kom en dan gaan jy ook self sê die Bybel jou eie vertaling is dan vals waar eintlik waar is. Goed, langs vir die kort. Vriende, goeie Bybelstudie. Hier sit hier's vir u leidraad vir goeie Bybelstudie. Kyk, ons gebruik mos, die meeste van ons Afrikaanse mense gebruik die ou Afrikaanse vertaling wat uitstekend is en hy's 'n uh, vertaling wat gemaak was van die oorspronklike tale. Maar nou kry jy 'n nuwe vertaling wat 'n vertaling was van af jou ou vertaling en dan is daar ek, ek stem saam daar is paar goeie daaroor, verander is daar's paar goeie wat uitgelaat is en so meer uh moenie net die Bybel studeer as jy net nou jou Afrikaanse Bybel vat en hom lees. Om om 'n dieper insig te kry oor jou oor jou uh Bybelstudie, is dit goed om twee of drie verskillende vertalings te lees. So as jy nie die nuwe vertaling kan nie, net wel vertrou die vat dan byvoorbeeld 'n direkte vertaling. Nou uh my dogter het vir my so rukkie terug 'n direkte Griekse Afrikaanse Bybel gegee en dis nogal baie insiggewend en baie lekker en en ek kry dieper insigte uit die woord. So ek lees die ou Afrikaans en dan die direkte vertaling. Um so dit is dis 'n baie goeie een. Uh, die ander ene uh, as jy nou kan Engels lees en verstaan, jou King's James is is goed en dan die, die makliker Engels maar wat ook 'n direkte vertaling is van jou oorspronklike tale van Hebreë en Grieks, die uitstekende ene is jou New American Standard Bible. Maar vriende, dit dit het jy nie naby. So jou jou hoofstudie kom uit jou Afrikaans uit, maar jy gaan lees net daai vlugtig deel en dan gaan daar sekere woorde wees wat uitstaan en jy gaan tot beter insig kom. Um Jy kan ook 'n die ander ene wat nie sommer gebruik word vir eh uh, lesstudies nie en ek noem dit sodat jy net daarvan eh uh, kennis dra eh uh, hulle lees lekker maar is nie noodwendig goed vir jou Bybelstudie nie want hulle bestudeer nie die oorspronklike woord nie en dis 'n parafrase Bybels. Ehm um, dat jy kry 'n message as jy Engels sien en Afrikaans sien is die boodskap. Nou dis 'n parafrase. So dit beteken die persoon het die vers gelees en nou gee hy skryf hy die vers oor hoe hy dit verstaan. En die ander ene is die Klee word. Ehm um, nou dit is <laughs> waar mense verwar word vir al die wat nie in ons kerk is nie. Hulle sê ja, die adverteer uh, het hulle eie Bybel geskrywe, dis die Klee word nou dis skrywer self sê dit is nie 'n Bybelse vertaling nie dis nie 'n Bybel nie dis 'n parafrase so hy hy gee dit oor in sy eie woorde so mense moet dit nie gebruik as 'n Bybel studies nie maar is vir lekker lees en om bietjie beter te verstaan goed ehm um, dan vriende as ek u uh, nou op die skerm kyk sal u sien ehm um, ek het so 'n diagram vir u opgesit In hierdie diagram wil ek graag vir u die volgende verduidelik. As jy na die figuur kyk, sal jy sien dat heel links, kom ons begin links bo, eerste blokkie staan na die oorspronklike boodskap. Nou dit beteken dit is nou wanneer die skrywer die boodskap ontvang het van die Here en dit neergeskryf het. Dan is daar net onder hom, onder die peltjie, is dit nog steeds die oorspronklike boodskap, maar die gedagte rondom dit is wat ons moet wanneer ons net in die skrifte gaan lees uit die oorspronklike boodskap uit die Bybel uit, dan moet ons nou vir onsself afvra wie okay natuurlik wie skryf, maar wat is die bedoelende boodskap vir sy gehoor vir die lesers? Wat is die bedoelende boodskap? dan vat ons dan die skrif en na die interpreteerder, teenoor aan watter iemand dit wat interpreteer, daai groen lyntjie is nou verteenwoordig die een wat interpreteer. Maar van die oorspronklike boodskap oor na die persoon wat die Bybelstudie doen. Moet daar nou openbaring van die Heilige Gees wees in 'n opleiding. Maar tussen die lees en die wanneer en die voorstel nou met hierdie les van vandag was dat ons die oorspronklike boodskap kan identifiseer. Wanneer ons dit gedendifiseer het sonder enige kultuur, sonder enige ehm um, voorafgaande gedagtes, dan vat ons hom oor deur sekere folders tydgewys. Met ander woorde, wat wo, is daar enige woorde in die skrif van daai tyd wat anders te bedoelend mag wees of wat ons anders te mag gebruik vir vandag? Wat is die kultuuromstandighede daar da, teenoor my eie kultuur? Wat is die geografiese afstand? Uh watse taal word gebruik en wat aangepas moet word vir vandag? Met ander woorde, ons het die nuus skrift daar en die skrift moet nou met my gesels vir 2020 deur hierdie filters. So as ons dan die oorspronklike boodskap eers identifiseer sonder enige filters Ons identifiseer dit eers. Dan vat ons om deur hierdie filters, dan kry ons die uitbeelding en die openbaring van die Heilige Gees vir ons vir vandag. En dit is dan wanneer ons as ontvanger die Bybelstudie of die woord aanvaar of wanneer ons dan die woord kan gaan oorgê, ons kan aan die ander word dan is daar ander persone wat betrokke is wat hoorders is van die een wat die boodskap hulle gee. Nadat die persoon gekyk het na die oorspronklike boodskap deur die filters en dan 'n boodskap van vandag gekry het. Maar dit is die konsep van 'n minu, hermeneutiks om deur te gaan eers identifiseer van van die tyd wat hy geskryf was deur die filters te vat tot en met vandag. Daar's hy, ek hoop u daai diagram geniet en um, as u 'n afskrif wil hê en u uh, kon dit dalk nie afskryf. U kan pos net afskryf. Ek kan dit vir e-pos stuur as jy net vir my vra dan stuur ek dit met graagte. Maar vriende, kom ons sluit af met gebed en uh onthou, dit is belangrik om die regte hermeneutiek uit te voer sodat ons die boodskap van die verlede kan oorbring en interpreteer vir 'n boodskap vir ons vandag en natuurlik daai ook kan gebruik om ander te leer en te verkondig. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg dat ons gehad het om hierdie les te kon bestudeer. Seën ons asseblief met u teenwoordigheid vir die res van die dag en vir die nuwe dag wat voorlê. Maar Vader, ons bid graag vir die opkomende Bybelstudies wat ons gaan doen en dat ons hermeneutiek kan beoefen sodat ons 'n boodskap, elke dag 'n boodskap van U kan kry. Vir vandag, bedoelend vir my, vir jou, elke, vir elke een vir, uh, wat inluister en dank vir u Here om met ons te kan praat. Ons dankie in Jesus naam. Amen. Lekker aand, soet wees.